deel kyk nou, wat ons heel bo kyk, dan sien ons dis 'n kerk, dan sien ons die mens, en daai is 'n stetoskoop, wat hulle so in jou ore indruk, en dan toets hy mos nou die hart. En as jy nou mooi kyk, dan sien jy, dis 'n vraagtekentjie daai, en nog 'n vraagtekentjie. So hierdie twee vrae, gaan jy vasstel, ken hy die Here of ken hy nie die Here nie? En ek het wat jy nou dat ons die regte bladsy kom. Dit is eenheid nommer 4 op my boek is die bladsy 28. Bladsy 28. Ons moet altyd, verskil julle boeke so 'n bietjie, wat 'n bladsy sê. 28. Julle sinne, ek weet hier en daar en daar. Ons moet altyd begin oor wat sê die Bybel van 'n sekere. En hier kom ons en hy sê, en hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis. Kan jy sien hoe belangrik is jou getuienis? Dat mense, daar is nie 'n persoon wat oor dwelms kan praat, soos die ou wat 'n dwelmslaaf was en die Here hom gered het. Daar's nie 'n ou wat kan praat soos 'n alkoholist, wat 'n alkoholist is en uit die Here aangeneem. En nou kom baie keer sê, maar ek wens ek het ook so groot getuie. Jy het net so groot getuie, want weet jy hoekom? Die Here het jou uit 'n sonde las uitgevat. Maak nie saak wat jou sonde las is. En mense is baie maklik veroordelend oor dit wat hulle sien. Maar hoeveel veroordelend is jy teenoor 'n ou wat dalk nie meer het en my mooi praat en nie agteraf sê baie kwaad en ek is wat sy of wat ook. Ek bly die goeie ou, maar die alkoholist is die slegte ou. Het God 'n onderskeid tussen sonde? Nee. Dis belangrik, wat is my getuie? Jy kan gemaklik en effektief beweeg van vriendskap na toestemming om deel te hê. Soos ons gesien het net nou, twee persone praat met mekaar en hoe bou hulle 'n verhouding? Waaroor gaan dit? Twee besigheidsmense praat met mekaar. Hulle leer van mekaar. En wanneer hulle van mekaar leer, het jy ook die voorreg om met hom te praat. En dit is baie belangrik. Wanneer ek met hom praat, waaroor praat ek met hom, behalwe oor besigheid? Die getuienis skep 'n begeerte om die evangelie te hoor. Mag ek jou vertel hoe ek die Here aanneem? En dan kom ons, voordat ek die Here geken het, was ek vreesagtig geweest, ek was bang geweest. Toe neem ek die Here aan as persoonlike saligmaker. En nou dat ek die Here aangeneem as persoonlike saligmaker, is daar vrede in my hart. Kan jy sien die verskil in 'n mens se lewe en wanneer dit kom by dit? Die begrip ewige lewe word in die gesprek ingebring. Gebruik verskillende getuienisse. Jy kan getuienis gebruik oor die kerk, God se betrokkenheid, 'n skaal van geluk, sekerheid. En weet jy wat is my baie interessant? Wat baie interessant is, hoe groot is die Here werklik en hoe werk hy daagliks? Ons het so 'n week terug my vrou se oë laat toets. En hierdie oogkundige neem 'n foto van haar en hy sê vir daar is fout met haar oog. En hierdie name wat hulle mediese name kan ek nou nie heeltemal almal onthou nie, maar die fout wat daar is. En die drukking op haar oog was 36 gewees wat te hoog is. En ons kom by 'n spesialis waarna ons verwys het en hy kyk na haar oë en hulle lees 'n lesing van 29. Terwyl hy daar sit, sê ek vir haar, my vrou moenie bekommerd wees, die Here genees wanneer hy kom. En die vrou kom en vat weer 'n lesing, dis daai lesing 19. En hy kan dit nie glo nie, en 'n tweede ou kom en hy vat die lesing, en die chirurg vat, en hy vat die lesing, hy sê, hy kan nie verstaan wat het gebeur, dat hy afgekom het na 19, die druk. Hy sê, jou oog lyk 100%, hy lyk soos 'n jong meisie se oog. Kom ons verstaan die groot. Moenie jou nie altyd blind staar teen dit wat jy gesien of gehoor het. En wanneer ons sien daar, eers die vertrouensverband, dan geestelike sake. Jy sien waaroor gaan dit? Ons begin eers geestelik praat.
Ons gaan vir die ou vra, jy weet, in watter kerk is jy? Kom ons vind uit, ons kritiseer die kerk, asseblief. Daar is nie so 'n ding van jou kerk is beter as myne en jy doen dit. As dit is soos hy glo, laat dit hom so wees. Vra, hoekom vra kom ons die kerk? Ek weet, as hy weet wie sy pastoor is, wanneer sy dienste daar is, wanneer sy bid hierdie ou kan ten minste kerk. Maar as hierdie ou nie seker is wie sy pastoor is nie, en hy is nie seker wanneer die dienste begin, hoor my ou vrou, hoe laat begin die diens nou weer? Jy sien wat gebeur, en dadelik kan jy vasstel, dat hierdie ou van dalk nie meer gereeld kerk doen. Ons kan dalk vasstel, omdat ek empatie het en mooi luister, dat hy dalk iewers in 'n kerk seer gekry het. En dit is baie belangrik. En ons moet altyd oplet, as ons hierdie vraag vra, wat is sy gesindheid? Jy weet, iets wat baie interessant is, as ons kyk na 'n persoon se gesindheid. Sodra jy van 'n kerk begin praat, en hy het seer gekry, wat dan word hy kwaad. En dis jou plig om vir hom te sê, vertel my wat gebeur. Help my, sê vir my wat gebeur. Onthou net, wanneer 'n mens seer gekry het, is dit 'n wond, en 'n mens kan altyd daai wond genees. En jy is daar om te doen. Jy sal sien wat sy prioriteite en sy geestelike sake is, ons het dit genoem. Moenie jou kerk kritiseer nie en moenie saamstem as hulle kritiseer. Mense, as hulle vir jou sê dat hierdie pastoor is so en so, daai pastoor is dit, en daai een is dit, weet jy wat? Nou begin ons braaivleis met die pastore. En ek vir jou vertel, as jy 'n pastoor braai, is dit bitter in jou mond. Moenie teen die gesalfde van die Here spreek. Sê vir hom, my vriend, weet jy wat, ek kan nie daarvan om die pastoor te praat. Ek kan nie daarvan om die dominees te praat. Kom ons vergeet hulle swakhede, ek is ook 'n mens. Kan jy sien waaroor gaan dit? Ek kan saam met hom praat, as ek om my vraag praat, of ek kan sê, jammer, ek doen dit nie. As ons kyk, ons het dit nou genoem, wanneer jy oor jou kerk praat, hoe het dit gebeur dat jy ons gemeente besoek het? Verstaan, dit baie. Ken jy enige van die lidmate? Het jy die diens geniet? Jy het hierdie persoon gaan besoek, en hy vertel jou wat gebeur, en jy sê, maar, is jy lidmaat? Ek jou nie gesê. Nee, ek is uitgenooi, weet jy uitgenooi, Johan het my. Dit is wat baie belangrik is. Dan sê hy om oor 'n kerk te gesels, en natuurlik, ek praat dit oor van na die sekerheid van getuienis. Kan jy sien, hoe gaan ons nou oor na 'n volgende stap toe? Dit help om die aansluiting te vind by die boodskap van die ewige lewe. Ons het hier gesels oor besigheid, en in die besigheid het ons oorgegaan na die geestelike sy van die saak. Kan jy sien wat bedoel hulle daarby? Hoe maklik kan ons dit doen? Dan kom ons gesels oor eie geluk, 'n skaal van 1 op 10 beoordeel jy jou lewe. Ag, en dit is iets algemeen, jy weet wat 'n mens baie keer vir iemand kan vra. Kom ons sê op 'n skaal van 1 tot 10. Sê vir my, hoe voel jy oor die lewe? En ons gaan omkry en sê, nee, ek voel 4, ek voel 5 of 6. Omdat ek mooi luister, omdat ek empatie het, wat doen ek nou? Hoekom voel jy dit? Hoekom voel jy te neergedruk? En jy sien daai verhouding wat jy het, wat jy bou, hoe versterk jy die verhouding? Hierdie gesin is dalk weer 'n krisis in hierdie maand. En omdat jy geluister het en empatie het, kon jy, omdat jy dit kon doen, kan jy dalk hierdie persoon moontlik help. Kan jy sien hoe jy hierdie verhouding gebou? En hoekom jy begin praat oor hom, oor sy kerk, oor sy eie lewe, wat jy die kans gee? As God in jou lewe is, sal dit 'n verskil maak, 'n hoër of 'n laer teller. Wat dink jy? As jy die Here geken het, of as jy die Here ken? Dink jy dit gaan 'n verskil maak in jou eie lewe? En dan kan jy daar begin miskien om jou getuie te gee. Daar's nie 'n spesifieke punt wat sê ek moet nou 'n getuie gee en ek moet nou dit doen. En die gesprek gaan aan en soos die gesprek aangaan, so begin ek my net te oorgooi. So begin ek my net te regkry. En so kan ek my net uitkry. Die sekerheidsgetuie,
Jou sekerheidsgetuie is jou persoonlike ervaring wat dit vir jou beteken om seker te wees dat jy die evangelie het. Mense, wat beteken dit vir julle wat hier sit vandag en vir julle wat die Here ken as persoonlike saligmaker? Wat se ervaring het julle al gehad in julle eie lewens? As ek nou vandag sou kyk en ek sou 'n vraag vra vir jou vra, wat se ervarings het jy al in jou lewe gehad? As kind van die Here. Noem vir ons een. Ek het so 'n paar mense in hierdie week wat my in 'n moeilike situasie sit. Dit was ongelooflik. Ja, enige iets wat met jou gebeur. Jy's 'n kind van die Here, dit het met jou gebeur. Hoe voel jy daaroor? Wat was jou hantering daar? Oorstoutigheid van die kinders is ons groot TV gebreek. Die wat TV is gekoop word. Treine word verstop onnodig, onverklaarbaar. Dis onnodige geld wat uitgaan op onnodige goed wat ons nie kan weet hoe. Dis asof alles net verkeerd loop. Hierdie spesifieke leer, hierdie week. Alles loop verkeerd. Kom ons kyk na 2 punte, ons vat 2 woorde. Jy voel so en jy is 'n kind van die Here. Ja. Hoe voel die ou wat nie 'n kind van die Here is? Verstaan jy? Iemand wat die Here glad nie ken. Wat gaan die reaksie wees tussen die 2 verskillende persone? En ons moet altyd dink, wat is my reaksie? Die feit dat die TV gebreek het, kon jy hom vervang. Die feit dat die pype gestop het, kon jy dit oopmaak. Hulle is besig met dit. Hulle is besig daarmee. Verstaan? Wat sê dit vir my? Ek kon ten minste iets doen om die situasie te verander. Maar in my gevoel wat ek het, bly ek nog steeds lief vir my kinders. Al is daai TV gebreek en al was ek kwaad. Kan jy sien hoe belangrik dit is wanneer ek vir iemand moet getuig of getuig gee oor wat in my lewe gebeur het. Heel moontlik as ek die Here nie geken het nie, het ek dalk daai kind so half vermoed geslaan of wat ook al. Maar as ek die Here werklik ken in my lewe, dan besef ek almal van ons kan 'n fout maak. Daar is wel tugtiging. En tugtiging beteken leer. Dit beteken nie vat 'n roede en slaan sy boude aan die brand. Tugtiging uit die Griekse gedeelte beteken jy leer. Leer hom uit sy foute uit. Dan sê hy, voorkom die besware dat niemand seker kan wees nie, dat hy die ewige lewe kan hê. Dis een van die belangrike dinge. Daai wat hy sê, geen mens kan weet dat jy die ewige lewe kan hê. En jy kan vir hom bewys hoe om dit te doen. Wat baie keer interessant is, as jy jou teksverse nog moet ken of merk, dan kan jy vir jou sê, leen my jou Bybel. Hoekom vra ek om daai vraag? Punt nommer 1, dan weet ek of jy 'n Bybel het of nie. En ek maak sy Bybel op en ek vra om lees vir my. Kan jy sien, hoekom vra ek vandag? As hy sê, joh, wie ek het, mag ek vir jou Bybel bid. Kan jy sien, dit gaan alles oor die verhouding. Dit gaan alles oor mooi luister. Dit gaan alles oor die empatie praat. Dan sê hy, dit sal jou eerste hulpmiddel wees, effektiewe getuienis. Jy is daarmee bekend en kan dit maklik deel. Jy vertrou in Christus alleen vir die ewige lewe. So dit beteken, my vertroue is onvoorwaardelik op Jesus Christus. Mense, hoeveel keer het ons 'n situasie gehad, en as jy jou kom kry, dan jy normaal opgetree, jy het miskien kwaad geword, of wat ook al, en dan jy teruggegaan en sê, Here, vergewe my. Kom ons toets ons as mens, en ons kyk hoeveel van God is in my, en hoeveel van die wêreld. Die een wat die hoogste is die een wat eerste uitkom, is ek reg? Wat kom eerste uit jou mond? Wie is eerste in jou lewe? Wanneer Jesus eerste in jou lewe is, kyk wat kom eerste uit jou gesindheid. Kyk eerste wat gebeur. Dis belangrik. En onthou net, ons kan die lewe op daai fase leefmaak. En ons kan Jesus volg.
En as my lewe vol is, kan daar net een ding uitkom, en dis Jesus. Dis wat baie belangrik is. As jy as die persoon 'n sekerheidsgetuie het nie, is dit nuttig om met hom die evangelie te deel. Dis wat baie belangrik is. Wanneer ons kom en jy gaan nou begin om die evangelie aan hierdie ou te deel, waar jy om die toestemming vra. Daar's 2 vrae, en ek wil dit weer eens sê, ons gaan dit nie soos 'n papegaai leer. As dit vir jou pas, het ek nie 'n probleem daarmee. Jou sekerheid word gebruik voor die 2 diagnostiese vrae. Dit beteken jy gaan hom getuig, jy gaan hom vertel wat die Here vir jou gedoen het, en as jy dit klaar gedoen het en die boodskap oorgebring het van jou getuie, dan kom jy en jy antwoord die 2 vrae. Jy gee nie die antwoord op die 2 vrae nie, maar jy gaan die 2 vrae vra. Ontvang die ewige lewe is 'n sinoniem vir die vertroue, Christus as my verlosser, wedergebore, bekeer van sonde, Christus as verlosser en Here. So daar sien ons baie duidelik. Dit is om die Here te vertrou. Dit is om wedergebore te wees. Dit beteken ek gaan my sonde agterlaat. Christus as verlosser en Here ken. En mense, as ek die Here aangeneem het hy my sonde weggevat, so ver as die ooste van die weste. En weet wat is die interessantste van alles? Wanneer jy jou hart en lewe vir die Here gegee het, kom jou beste vriend daar na jou toe. En as jy Christen is, hoe kan jy sê jy's 'n Christen en jy dit en dit en dit gedoen? Hoe kan jy dit doen? Ek kan nie glo dat Sari sê, sy's 'n kind van die Here, maar joh, wat was haar lewe nie aan gemors? Mense, kan jy sien wat word gebeur deur die mag van die duiweling? Ou by my kom en sê, Dan, jy's 'n kind van die Here, jy sit in die kerk en hoe kan dit wees, jy dit en dit gedoen? En sê ek, hoorie, ryk vir jou hande. Ryk jou hande. As jy hande ryk, en sê, hier in stink daar, man. Sê, dis goed dat die jare terug gedoen, dit moet nou vir ons. Verstaan? God het dit so ver weggevat, ek kan dit nie eers meer onthou. En as die duiwel my herinner daaraan, dan vlak met jou, ek luister nie nog. As die Here sê dit vergewe, het hy dit vergewe. En ons moet altyd die positiewe beklemtoon. Mense, ek wil dit weer eens sê, ons maak hierdie almagtige God wat 'n woord gespreek het, maak ons net so groot. Net so. Dat wanneer die wêreld na hierdie God kyk, dan besef hulle kan niks doen. Hoekom sê ek hierdie woorde? Dat hierdie almagtige God word in 'n boks beperk deur ons negativiteit, deur ons ongeloof, deur ons onkunde wat ons soms het, en dit wat ons spreek van hom. Ons kan baie praat van wat in die wêreld aangaan en hoe groot die wêreld is. Kom ons vertel 'n bietjie vir die wêreld, hoe groot is hierdie God, wat 'n woord gespreek het in die sonnestelsel vandag. Wat 9 maande gevat het, om jou as mens in 'n moederskoot te weef. Nie te maak nie, te weef. Gaan na 'n mediese dokter toe en kyk na jou oë se opstelling, en kyk na jou liggaam, dan besef van mense hoe groot is hierdie God. Ons vertel 'n bietjie vir hulle, hoe groot is God. Die petrolpryse styg, broer, gaan ek dit maak? Ja, want die Here sê ek gaan vir jou voorsien in al jou behoeftes. Kom ons begin die wêreld 'n bietjie klein maak. En ons vertel vir die mense hoe groot is hierdie God wat ons. Ons moet ophou om negatief te raak. Omstandighede is daar, dit wat gebeur is daar, dis waar, dis jou storie, dis my storie, en is die waarheid, ons kan dit nie wegredeneer. Maar wat is God se storie? Kom ons kyk 'n bietjie in sy woord in, wat is sy storie? En wat sê hy van jou en my? Jy weet, die Bybel sê jou naam is in sy handpalm gegraveer. Nou, as ek dit maklik moet oordink as mens, dan is daar 'n tattoo merk van my naam in sy hand. Ek kan hom nooit uithaal. En ek wil hom nie uithaal. Hoe lief het God ons? Daarom moet ons baie seker maak oor die positiewe. Meld dat jy seker is dat jy ewige lewe het, is jou gedeelte. Meld
wat jou sekerheid vir jou beteken. En mense, dit is so belangrik, as kind van die Here, maak nie saak wat oor jou pad kom nie. Kom ons hou ons getuie oor dit by die Here gee. Kan ek nou vandag vir julle iets vra? En as julle nie saamstem nie, is julle welkom om te sê hoekom jy nie saamstem nie. Die dag toe jy gebore is, het die Here jou so volmaak gemaak en jy het groot geword. Daar's bykans geen letsels of littekens, behalwe geboortemerke daarso. Maar laat 'n mediese dokter aan jou opereer, wat los hy na? 'n merk. 'n teken dat die mens aan jou gewerk het. As ek vandag my vinger afsny, kan die rykste man ter wêreld nie 'n original vinger laat maak en terugsit. Hulle kan hom aansit en weer regmaak en hy werk dalk nie heeltemal reg nie. Dit kan hulle doen. Maar wie kan 'n oorspronklike arm maak? Daar's een God wat vir jou gegee het en jou gemaak het in 'n moederskoot verdien. Dis belangrik. En mense moet dit weet. Dis belangrik dat ons moet seker maak wat gebeur. Kom ons kyk na daai gedeeltjie, dis ook in jou boeke. Kies een van die aspekte van jou lewe. Voordat ek die Here geken het ek skuldig gevoel oor alles. As ek nie vir daai boemelaar kon kos gee of 'n paar rand gee nie, en ek het dit nie gehad om te ken, dan voel ek skuldig daaroor. As ek nie vir Tannie Sunny kon gaan help met by die kerkbazaar nie, dan voel ek skuldig daaroor. As ek nie my kind kon gehelp het nie, dan voel ek skuldig daaroor. Kan jy sien hoe skuldgevoel jou lewe oorheers? Maar as ek die Here aanneem as persoonlike saligmaker, dan vergewe ek daai vergifnis. En wat het die Here vir ons baie mooi gesê toe ons geleer bid het? Onse Vader in die hemels, laat U naam geheilig word. Vergewe ons skulde soos ons skuldenaars vergewe. Kan jy sien wat gebeur dan? Die Here sê ek moet daai ou vergewe. Dan gaan hy my vergewe. En as ek nie daai ou vergewe nie, kan jy sien wat gebeur? Daai skuldgevoel in my maak jou dood. Daai onvergewensgesindheid maak jou siek. Want jy wil nie vir Koos vergewe nie, jy wil nie vir Pietie vergewe nie. Want weet jy wat het jy aan my gedoen? Mense het jy nie doodgemaak in jou lewe. As jy vrede wil hê, dan maak vrede. Dis belangrik. Stryd en vrede. Ek het 'n stryd met baie dinge. Maar wanneer ek die Here ken, is daar die vrede daar. So ek gaan nie toelaat dat die duiwel my skuldig maak. Dan sê hy verwerping en aanvaarding. En verwerping is een van die dinge vandag wat baie duidelik in ons hele gemeenskappe voorkom. Mense voel verwerp. Mense gaan uit 'n kerk uit omrede hulle voel hulle is nie aanvaarbaar nie. Hulle voel hulle is nie deel van die kerk nie. Hulle voel hulle is nie op die sustersraad nie. Hulle voel hulle is miskien nie daar nie. Weet jy wat? Die hoogste diens wat jy vir die Here kan doen, is om op jou knieë te gaan en vir daai suster op die sustersraad te bid. Maar dan moet ek haar eers vergewe. Oor. Vir daardie ou wat 'n besigheid het, vir daardie ou wat 'n werk het, beskerm hulle werke met die bloed van Jesus, Here. Want weet jy wat, wanneer ou sy werk begin verloor, dan was hy geneig om angst te verloor. Hy is geneig om sy eie lewe te verloor. Hy is geneig om ons moedig te word. En jy wat so eensaam voel en so verwerp voel, en dis wat die duiwel graag wil hê, jy weet, jy moet verwerp voel. Wat so verwerp voel, gaan in jou binnekamer en sê, Here, ek is so bly, as hulle dink hulle verwerp my, ek gaan vir hulle bid. En as hulle dink hulle verwerp my, wil ek hulle wys hoe goed God vir my is. En wie, wanneer jy begin bid, jy sien, maar hier gebeur dit dan begin jy goed voel, want weet jy wat?
sjoe, die Here antwoord my. En wat doen jy dan? Dan begin jy getuig oor hoe die Here is. Kan jy sien wat wil die duiwel met ons doen? Daai leë gevoel wat ek het. Ek voel dit beteken niks nie. Vir die Here beteken jy baie. Die feit dat jy vanmôre opgestaan het en daai bank jou bestaan het, het iemand gesê, nee, wat die Here het jou nie. Dis al. Moenie altyd langs tot te doen en probeer nie. Die Here het jou lief. Dis vir hy vergeet hulle in verhaal sê. Broer, hoe gaan het vanmôre met jou? Kan ons 'n gebed saam staan daar een van, nie nodig om daar in tou te staan en harte bid wat almal hoor, nie nodig nie. Maar staan daar een kind, want daar voel, hey, ek voel ongemaklik daar, maar hy het gebed nodig. Staan jy een kant en jy bid vir daai persoon. Opstaan en vryheid. Mense, dis iets wat in ons lewens gebeur vandag. Wanneer die televisie aansit en jy kyk na wat gebeur in die land, dan raak jy lekker opstaan. En jy raak lekker kwaad partykeer. En ek voel ons minister hanteer my nie lekker. Wat sê die Here vir ons almal vandag? Vir ons almal. Wanneer ons sal kyk en ons sien hulle vat die geld en ons kyk na korrupsie, wat sê die Here? Bid vir jou hoë geplaasde dat daar vrede in die land word. Dan kan dit. Hoekom is dan nie vrede nie? Sorry Here, ek bid nie vir my staatspresident. Ek moes bely baie jare terug om te sê, Here, ek doen nie wat nie vir my sê te doen. En ek bid vir Malema, ek is nie skaam om te sê. Want as God daai jongman red, sal dit een van die grootste evangeliste wees wat die geskiedenis ken. Hy is 'n goeie spreker. Maar in die begin dan word hy kwaad vir hom. Maar as die Heilige Gees met jou praat en bid vir daai jongman, broer, laat jy praat soos jy wil. Maar die horde sal agter jou aanstap as God jou hart vat. Kom ons kyk, as daai ou se hart en lewe vir die Here gee. En dit 50.000 mense, hoeveel gaan tot bekeer kom? Man, ek sê Here, dankie dat ek vir hulle kan bid. Dis baie belangrik. Eensaamheid, mense, dis iets wat toeslaan in ons lewens vandag. Eensaamheid kom by egskeidings, eensaamheid kom by verwerping, waar ouers kinders verwerp. Dis 'n baie gevaarlike gedeelte van mense lewe. Eensaamheid voel jy verlore, eensaamheid voel jy beteken vir iemand anders. Eensaamheid kluister jou vas in 'n huis of in 'n woonstelling. Eensaamheid wil jy nie uitbeweeg. En dan kom ons na daai gedeelte toe wat sê vriendskap. Almal van ons kan gesels. Almal van ons kan uitlei. Daar is niks fout om jou eensaamheid 'n paar versies neer te skryf en nooit uit te knip. By jou deur uit te stap en jou straat af te stap of gooi 'n pospersie, 'n teksversie. Daar oor die pos gaan uithaal dat daai wat stikkie is. En hier sê die Here vir hom, wees nie bevrees en kyk nie angstig op net as met jou. Wow! En eendag in die hemel as jy daar kom, dan sê die Here, maar kyk hier so, daar glimlag vir, was dit nie vir jou teksversie? Kan jy sien hoe die Here ons gebruik? Ongeduld en geduld. En soms moet ek my in daardie gedeelte inskuif, want ek kan nogal ongeduldig raak partykeer as daai EE3 so voor my indruk en ek staan hoe lank in die ry en so aan. En dis iets wat ek baie vir Here vra, Here help my, dat ek altyd daai rustigheid en kalmte sal hê en te weet my God, U sal my veilig binnekant aanbring. En onthou net, dis goed waar enige mens werk. Ek is 'n kind van die Here. Ek het ook swakhede. En my Vader het my lief. Maar hy leer my om daai swakhede te hanteer en die teksvers van my lewe te volbring. Streef na volmaking. En daar is 'n voorbeeld wat jy kan kies tussen voor en na. En almal van julle wat hier sit, glo ek die Here aangeneem. So ons gaan in die na gedeelte kyk. Watter gedeelte van die voor is nog in my lewe? En dit dan sê die Here vir ons vandag. Moenie klisjées of woorde gebruik wat geen betekenis vir 'n Christen het.
Mense, en die grootste fout wat mense maak. Halleluja! Prys die Here! Broer, wat weet die ou van die NG Kerk van daai vandag? Ek wonder hier wat die voor my sit op my regte lekker. Verstaan julle wat ek bedoel? My kop skiet van ek sê. Hy ken nie al daai goed nie. Hey, in ons kerk slaat ons die dromme, my broer, en hy kitaarsnaar wat klink. Daai ou kom uit 'n kerk uit waar daar orgel is en dieselfde liedjies word gespeel. Hy is nie gewoon daaraan nie. Kom ons vat enige een van julle. Wie is nie gewoon om na barokmusiek te luister? Wie van julle dit? Daai Bach en Beethoven. Wie van julle luister nie daarna? Oh, julle, hoekom nie? Julle hou nie daarvan. Jo, julle hou nie daarvan. Verstaan jy wat ek bedoel? En daarom is dit soos ek nou kom en ek vertel julle van Bach en Beethoven. Ei, Opleiding, jy sommer lankal weg. Lankal, want jy hou nie daarvan. Maar as jy leer om daai musiek te luister, jy kom agter maar joh, dis musiek wat jy rustig maak en jy raak dit gewoon, dan sal jy dankie lekker saam praat oor daai musiek luister. Kan jy sien die mense is dieselfde? Hy is nie gewoon aan hierdie metode nie. Nou wil jy hierdie metode in sy keel aanbring. Leer hom en kyk wat gebeur. Dis baie belangrik. So ons gaan nie al daai woorde gebruik nie. Fokus op God se getrouheid. Mense, dis so belangrik dat ons iemand vertel hoe groot God werklik is. Te veel besonderhede oor jou sonde sal afbreek doen aan jou doel om God se genade in jou lewe te wys. Daar wil ek julle net waarsku met daardie gedeelte. Ek kom vir jou kuier. En terwyl ons sit en gesels, is jou huis daar pragtig met hierdie mooi ornamente en al daai goede. En ek sê vir jou, jy weet die Here het my hart en lewe gered. Ek kom uit die tronk uit en die Here het dit gedoen. Ek is nou reg. Maar van die normale mens. En ek vertel hulle hoe ek gesteel. My ouma, dit was niks om dit te steel. Dit was niks om by jou juwelierswinkel in te gaan om met 2 horlosies uit te stap nie. Dit was niks om ou se beursie te steel nie. As ek vir jou hierdie getuienis gee en ek vra nou vir almal van julle die vraag en ek wil 'n eerlike antwoord hê. Wat gaan jy van my dink? Ek bring die evangelie maar my getuie sê vir jou wat ek is. Dat is maar goed as. My foon is onmiddellik in my sak. Ja, die foon alles. As jy loop met Ewe skielik sien ek die ou se hand beweeg en die foon is weg. Ewe skielik sien die vrou staan op en die ornament is weg. As ek 'n week kom kry dan daar die sitkamer sou verskoon. Wat jy, hierdie ou. Of was dit by my ma, hy weet hoe om dit te doen. Hy ken. Dan maak ek net seker as my beursie nog in my sak is. En ek kyk of die horlosie nog anders. Verstaan jy waaroor dit gaan? Al het hy dit gedoen. En al het ek dit gedoen, moet my getuie nie daaroor handel. My getuie handel oor hoe groot God vir my is. Hoe die Here my uit my sonde uitgehaal en my hier gebring waar ek vandag nie meer sonde het. Daar's nog swakhede, yes, maar die sonde. En wie later as jy nou vriende raak met hierdie ou en hy vertel jou wat gebeur, aanvaar jy dit. Wanneer weet jy die Here het hom gered. Maar die eerste keer dat jy in hy sitkamer sit en jy vertel hom al hierdie goede, wil ek jou vertel. As jy nou ouens wat dalk 'n biertjie drink, dan sorg jy dat al die biermeisers ook gewerk is. Wanneer dit drink alles uit. Want hy is alkoholis. Kan jy sien waaroor gaan hierdie dinge? Hoe tree ons op? Hoe wil die Here ons leer om met mense te werk? Vir my onnodige detail, 'n getuie is ten minste 3 minute. En ons gaan daai getuie baie vinnig leer. Wenke, moenie begin deur te sê as jy as kind tot bekering, dat jy as kind tot bekering kom. Mense, ons het net gepraat. Vertel hom jou getuie. Jy sit vandag voor 'n groot mens, 'n vrou, volwasse. Anders as jy voor 'n klomp kinders vertel, dan vertel hulle weet toe ek 'n 9-jarige seun was, dat ek my hart en lewe vir die Here. Maar wanneer ek 'n getuie lewer ek hom in die omstandighede wat is en waar die Here my werklik kom. Dis baie belangrik. Moenie begin deur te sê
jy as kind tot bekering kom. Moenie uit jou kinderlewe neem in die voordat gedeelte nie. So dit beteken voordat ek tot bekering kom, toen was ek al 9 jaar gesien. Vertel 'n bekering wat nou plaasvind. Dit wat nou gebeur met jou. Jy het tot bekering gekom daai tyd, maar nou, hoe die Here vir jou in daai tyd help, hoe jy jou bygestaan. Verstaan, jy moet daai positiwiteit uitbring. Jy weet die Here het vir my wysheid gegee, gister toe ek hierdie besigheid moes doen. Toe ek bid die Here dit en dit vir my. Kom ons betrap onsself. En ons kyk bietjie hoeveel keer betrap ons. Ons staan in die môre op, maak vinnig reg. Ek is nou so haastig. En as ek my kon kry, het ek 7 dinge gedoen, ek is in die motorkar, ek gaan gou soek doen met vriende, en dan sê die Heilige Gees, môre daar, sê jy nie môre hier opstaan. Ek het hom vergeet. Jy sien waarom gaan dit? Waar ek sê, sorry vir al die jager en sê, môre Vader, dankie vir die liefde dag. Kan jy sien waarom gaan ek getuie? Dankie Here dat ons vandag gesond is. Die feit dat die Here ons gesond gemaak het. Die feit dat ons vandag hier sit, is 'n getuie wat die Here wil hê. En ons gaan nie sê, voordat dit gebeur, ons vertel wat gebeur het. Dis wat baie belangrik is. Dit sal afbreek doen aan jou kommunikasie met volwassenes. So ek gaan nie oor my kinderjare praat terwyl ek met 'n volwassenes sit. Dis baie, baie belangrik. En onthou volgende week as ons begin praat oor sekere goed en met die aanbieding en sekere dinge, wil ek graag hê in hierdie week moet julle gaan dink oor sekere goed. Julle moet gaan dink oor wat het gebeur. Heel eers kyk, Simon Petrus hoor van Jesus by sy broer Andreas wat hom vertel van Jesus. Het hy Jesus geken in Johannes 1:36? Wie van julle het my geken toe Armand sê dat dan gaan vir julle 'n aanbieding? Maar julle het gehoor, julle het geweet daar's iemand. Ons gaan 'n bietjie verder. Simon Petrus hoor van Jesus by sy broer Andreas wat hom vertel het van Jesus. Simon Petrus se eerste gesprek met Jesus. Jesus leen teen Simon Petrus se boot leen Simon Petrus se boot om te preek. Daarna sê hy vir Simon, gooi die nette aan die ander kant uit. Kan jy sien wat gebeur? Ek hoor van die persoon en nou begin ons gesels. En nadat ons begin gesels en ek praat en hy sê leen my jou boot, het daar 'n vriendskapsband begin. Kan jy sien wat gebeur? Die Here het nie opgeval as hy Petrus Jesus sonder hy gaan help nie. Hy het 'n vriendskap gebou. In Lukas 5:8 erken hy dat hy sondaar is. Hoekom erken hy? Want toe hy op die woord van die Here die nette uitgooi, was daar so baie vis, hulle het gesukkel om alles uit te kry. Toe besef hy dat hierdie Jesus was iemand wat ek ken. Ek trek almal se woord in twyfel, maar dit wat hy gesê het is die waarheid. Jammer Here, ek besef ek is 'n sondaar. Kan jy sien waaroor gaan die hele ding wanneer ons kyk na die gedeelte wat daar is? Wanneer ons met mense praat, het die Here vir ons ook hierdie voorbeeld gegee. Ons het gehoor van Jesus, ons het in aanraking gekom, 'n gesprek met hom, en toe hy met ons praat, toe besef ons, maar ons is sondaar. En toe ons dit besef, toe kom ons in die woord van die Here sê, ek erken en bely dat ek 'n sondaar is. Ons gaan nou 'n breek vat, vir so 10 minute of so, en dan gaan ons 'n volgende lesing vat, en dan maak ons met daai lesing vir die dag maak ons klaar. Op eenheid nommer 5 kom ons by die toestemming en die 2 diagnostiese vrae. Diagnoseer beteken, jy wil vind, is daardie persoon 'n kind van die Here of nie? 'n Dokter sit daar die stetoskoop teen jou hart en hy maak seker of jy gesond is of nie. So as ons nou kyk na daardie gedeelte,
Dan sien ons dat baie opkommer was daardie waar ons 'n vriendskapsverhouding het, ons het in die kerk gepraat oor 'n mens. Nou kom ons by die laaste gedeelte van daardie ene. En daardie gedeelte is waar ek vir hierdie persoon vra, ken hy die Here? Het jy die Here aangeneem as persoonlike saligmaker? En dit is baie belangrik wanneer ons kyk na daardie gedeelte. En weer eens, soos ek het altyd sê, fondeer altyd alles op die woord van die Here. Hy sê, ondersoek jouself of julle in die geloof is, stel jouself op die proef, of is julle nie seker van jouself dat Jesus Christus in julle is nie. As julle ten minste nie verwerklik is nie, in 2 Korintiërs 13 vers 5. Ek weet as persoon, as ek hierdie Bybelteks lees, of as ek hom nie gelees het nie, weet ek een ding, ken ek die Here of ken ek nie die Here? Het ek hom aangeneem as persoonlike saligmaker of het ek hom nie aangeneem? Ek as persoon ken jouself en jy ken jouself, en dit is baie belangrik. Wanneer ons kom by hierdie gedeelte waar ons hierdie vraag vra om te kyk of hierdie persoon die Here ken, is dit so, elke wetenskaplike het 'n meetinstrument ontwikkel, byvoorbeeld 'n teleskoop. Geen diagnostiese instrument is onfeilbaar nie, maar dis nuttig. Kyk 'n bietjie deesdae, al die instrumente wat lê. Hulle het 'n instrument wat vir jou sê hoeveel elektrisiteit deur 'n kabel vloei. Hulle het instrumente wat jou hart toets. Hulle het instrumente wat jou oë toets. So alles is daar om te kyk, is dit reg? Is jou oë reg? Is jou hart reg? So daai instrument maak seker dat hy 'n lesing gee. En dieselfde met hierdie twee vrae. Hy gaan vir jou 'n lesing gee. Ken ek die Here of ken ek nie die Here? As ons kyk daarso, die antwoord op die twee vrae moet verstaan word, bevestig word, interpreteer word. Dit beteken jy moet seker maak, verstaan hierdie persoon wat jou gevra het. En die belangrikste is, dat wanneer jy hierdie vraag vra, kan jy om 'n tweede keer die vraag vra, om seker te maak hy verstaan het. Wanneer jy teenoor meer as een persoon getuig, vra die vraag eers aan die persoon wat die minst waarskynlikste die regte antwoord sal gee. Dis nie 'n vraag om te kyk wie's reg en wie's verkeerd nie. In hierdie groep mense is daar moontlik persone wat reeds die Here aangeneem het as persoonlike saligmaker. En jy kyk so en jy sien maar dit lyk so of hierdie ou twyfel, dan vra jy vir daai ou wat twyfel. Om te sê, ken jy die Here of het jy die Here al aangeneem as persoonlike saligmaker? Wat is die nut daarvan? As ek weet, Ernig is 'n kind van die Here en ek vra myself 'n vraag. Verstaan jy? As ek weet Christo is 'n kind van die Here en ek vra myself 'n vraag. Maar as ek weet jy ken die Here nie, dan kan ek jou ons daai vraag vra om seker te maak, ken jy die Here of ken jy nie? En dis wat hulle bedoel by wanneer dit kom by 'n groep soos hierdie. Dan kom ons oorgang na toestemming en diagnostiese vrae. En dit is altyd baie belangrik. 'n Mens kom nie net en jy doen seker goed nie, jy vra. Die tema van die kerklike en die sekerheidsgetuie is die ewige lewe. So dit beteken 'n ewigheid. En 'n pastoor het dit mooi beskryf. Hy sê, as jy 'n mossie vat en jy het 'n diamantberg, en daai mossie het daardie diamantberg met sy mondjie wat hy skerp gemaak het, gewerk hulle daar niks oor is nie. Dis 'n ewige lewe. So dit beteken hy sal nooit daai diamant kan klaarmaak. Hy sal al sterf, dan bly die diamantberg nog steeds daar. En dis belangrik. Die ewige lewe, wil ek amper sê, het nie 'n einde nie. En dan sê hierdie getuienis lei direk tot die oorgang, mag ek jou vraag vra. Ons kan sien, ek het hom gesê, mag ek jou vertel of die Here aangeneem het as persoonlike saligmaker. Nadat ek hom getuig en gesê, weet wat, ek was 'n baie bekommerde man, maar toe die Here aanneem, het daar vrede en rustigheid in my hart. Vandag neem baie beter besluite met rustigheid en kalmte. Mag ek jou 'n vraag vra? Jy sien waaroor gaan dit? Ek getuig en van my getuie af gaan ek direk oor na die vraag toe. Mag ek jou vraag vra? Na 'n ja antwoord kan jy die eerste diagnostiese vraag vra.
En dis weer eens mense, ek gaan terug en ek vra vir die persoon toestemming. Mag ek jou vraag vra? En dan kom ons, die eerste vraag, as jy vandag te sterwe sou kom, is jy seker dat jy hemel toe sal gaan? So hierdie vraag is 'n vraag wat jy vir die persoon vra. En ek draai dit baie keer 'n bietjie om. Het jy al daaraan gedink dat sou jy vandag sterf, waarvan jy is? Waar is dit dieselfde vraag? Jy sien wat gebeur. As jy vandag tot sterwe sou kom, is jy seker dat jy hemel toe gaan. Jy sien waaroor gaan dit? Gaan duidelik oor, jy vra hierdie vraag, weet hy wat gebeur met hom na die dood? Dis baie belangrik. En dan sê ek, die antwoord sal nog nie verseker bevestig of die persoon die ewige lewe het nie. Slegs hy dink dat hy dit wel het. En nou kom ons weer eens terug. Dit is geskrywe dat jy kan weet dat jy die ewige lewe het. As ek so bietjie na die vorige enetjie terug sal gaan, dan sê daarso, die antwoord sal nog nie verseker bevestig dat die persoon die ewige lewe het nie. Wat gebeur basies daar? Hierdie persoon sal vir jou sê, maar hoe weet jy dat jy die ewige lewe het? Ek glo nie enige mens kan dit weet nie. Hoe kan jy dit vir my bewys? Daar kan baie vrae opkom. En dan is dit weer een wat ek baie keer sê, vra vir die persoon, het jy 'n Bybel? Nie die rede van, jy wil uit sy Bybel uitlees nie, maar as hierdie persoon nie 'n Bybel het nie, dan weet jy kan vir hom 'n Bybel gee. So dan haal jy sy Bybel en jy maak hom oop by 1 Johannes 5 vers 13 en jy sê vir hom, lees 'n bietjie vir my wat staan, maar lees hardop, ek wil dit graag hoor. En dan sê hy, dit is geskrywe sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het. Kan jy sien uit 'n meervoud daar? Hy sê julle, so elke persoon wat die Here aanneem, het seker. En nadat die Johannes 5 vers 13 gekwoteer het, dan kom ons by die toestemming gedeelte. Mag ek met jou deel hoe ek die sekerheid ontvang het van die ewige lewe? Weer eens vra jy toestemming. En nou kom jy kortliks en jy vertel vir die persoon 'n stukkie van jou lewe. 'n getuige stukkie. En dan maak altyd seker dat jy toestemming verkry het om te deel voordat jy die tweede diagnose vra. Nou weet ek kan vir hierdie ou vertel, jy weet ek was vreesbevange en die Here het vir my vrede gegee. Ek het oor alles skuldig gevoel, nou voel ek nie meer skuldig. Kan jy sien daardie gedeelte wat jy gekry het net wat ons gedoen het? So dan kom ons by die gedeelte uit. Glimlag, dis goeie nuus. Weet, ek sê altyd daai gedeelte wat daar aanbring. Dis maklik en is lekker om te gesels wanneer jy 'n vriendelike uitdrukking het. Maar dit is nogal irriterend dink ek partykeer en daar sit en almal se gesigte so stram en niemand kyk en niemand antwoord nie en almal bly net stil. Dan is dit nogal intimiderend. Glimlag, dis ons goeie nuus wat jy oordra. Dis baie belangrik. En wanneer ons kom by hierdie tweede vraag, dan vra ek hom, mag ek jou nog 'n vraag vra? En wat baie belangrik is, as jy vandag sterf en voor God staan, en hy sal jou vra, waarom moet ek jou in my hemel toelaat? Wat sal jou antwoord wees? Mense, hierdie gedeelte of hierdie vraag kan jy gaan leer. Maar weer eens wat hierdie vraag baie maklik maak. Wanneer jy met iemand gepraat het, en jy kom op daai punt wat jy vir hom gesê het, weet jy waar gaan jy heen, en ek kon jy nie antwoord nie. Dan kan ou hierdie gedeelte vat, en sê, het jy gesien in die koerant van daardie persoon wat doodgeskiet is, of enige iets wat heiliglik gebeur het, waar hy gesterf het. En jy vra hom die vraag, weet jy
Wat dink jy sou met jou gebeur het as jy in daai situasie was? En jy het gesterf en die Here sê vir jou vra, hoekom moet ek jou in die hemel toelaat? Jy sien hoe vat ek die vraag? Aanpassing by die omstandighede wat gebeur. En nou staan hy en hy weet nie presies hoe om hierdie vraag te antwoord. En ek wil nou vandag vir julle iets vra. As ek in daai deur klop vir die heel eerste keer, as 'n vreemdeling, en hier word net mense toegelaat wat aan hierdie klap behoort, kom ons sê dis 'n klap, kom ons sê die vliegklap, ek behoort nie in die vliegklap. Dink jy dat enige een van julle sal my toelaat by die vliegklap, dat ek hier kom sit en luister, terwyl ek niks van die vliegklap weet nie? Nee. So dit beteken, ek moet deel wees van dit wat gebeur. Is dit nie so nie? Wanneer ek 'n kind van die Here is, en ek klop aan daai deur, en daai deur word oopgemaak, en ek sien is my kind, en sê ek vir hom, kom in my kind. Maar wanneer jy by daai deur klop en 'n vreemdeling staan, dan vra jy vir hom, wie is jy? Wat soek jy? Kan jy sien presies dieselfde gebeur, as ons kyk daar. Hoekom moet ek jou in die hemel toelaat? Dink jy, dat wanneer die Here daar is, en daar staan twee mense, 'n kind van die Here en 'n sondaar, wie gaan hy toelaat in die hemel? Laat ons gehoor. Wie gaan hy toelaat? 'n kind en 'n sondaar. Daar staan 'n kind en 'n sondaar voor die poorte, voor die deure. Wie gaan hy inlaat? Kind. Sy kind? Hoekom gaan hy nie die sondaar inlaat nie? Want hy het nie 'n verhouding met hom. Dankie. Dit beteken ek ken jou nie. Ek weet nie wie is jy nie. Hoe kan ek jou hier in my huis toelaat as ek jou nie ken nie? Ek kan nie enige ou in my huis toelaat nie. Ek weet nie of wat 'n rower is nie. Ek weet nie of die ouens dat my dag gaan doodmaak nie. So ek kan nie 'n persoon toelaat in my huis wat ek nie weet wie hy is nie, maar ek kan iemand toelaat wat ek ken, wat my kind is. En dit is wat baie belangrik is. En dan hiermee stel jy vas waarop die persoon vertrou, sy goeie dade of alleen op Christus se verlossing. Wanneer jy met hierdie vraag kom, hoekom moet ek jou in die hemel toelaat, sal baie ouens vir jou sê, weet ek is 'n goeie, ek gaan elke Sondag kerk toe. Ek gee dalk my tiendes, en ek is op die beheerraad, en ek is daar op hierdie raad, en ek is by die sistersraad, en ek doen alles in die kerk. So dit beteken ek is 'n goeie ou. En met my goeie werke kan ek ook in die hemel kom. Here sê, almal wat my aangeneem het, aan hulle het ek mag gegee om kinders van God te wees. Die Here laat sy kinders toe, die goeie werke. Kom ons kyk, hoekom sê ek hierdie dinge? En kom ons kyk hoe regverdig is God. As ek 'n biljoenêr is, en ek skenk miljoene rande vir 'n organisasie, en daar's 'n gewone klaswerker wat die vloere skoonmaak, wie gaan julle kies as dit jou besigheid is tussen daai twee mense? Die ou wat hierdie baie geskenke gee, donasies, of die ou by die werkers wat skoonmaker is? Kom, wees eerlik. Jy het Geskenke. Die ou die donasies gee. Ja, julle is aan baie onregverdig. Hoekom sê ek julle is onregverdig? Daai ou wat die vloere skoonmaak, jou plek lyk altyd netjies, maar net die feit dat hy nie 'n donasie gegee het, maak jou minderwaardig. En kyk hoe regverdig is God. Hy gee nie om wat jy doen nie. Ek stel nie belang in jou goeie werke nie. Ek stel belang aan 'n skoon en 'n rein lewe. Ek stel belang aan my kind. En as jy aangeneem is daai kind wettiglik jou. As God jou aangeneem het as sy kind, kan niemand jou wegvat. Niemand. Jou hand is, jou naam is gegraveer in sy handpak. Kan jy sien hoe belangrik is hierdie gedeelte, wanneer dit kom by daardie gedeelte, sal sê, maar ek doen goeie werk, ek doen dit, ek doen, dan sê ek hom nie wat dit tel nie. Jy kan werklik jou oorhaal by jou werk, by jou kerk, maar as jy die Here nie ken nie,
Ek kan nie daardie ou toelaat as hy nie my kind is. Kan nie. Dit is wat baie belangrik is. Maar ons baie keer van mense dieselfde vraag vra en luister hoe antwoord hy hierdie vraag. Indien die persoon nie weet nie, 4 moontlike vrae, wat dink jy sal jy sê? Jy vra, wat dink jy sal jy sê, hoekom die Here jou toelaat? En dan kom hulle by daardie van die goeie werke wat hulle doen, al die goeie ouens wat hulle is. Ek gee donasies, ek help die armes en al daai tasgenote. Wat dink jy is die vereiste om in die hemel te kom? En daardie gedeelte wat hy sê, wat dink jy is die vereiste om in die hemel te kom? Sal baie mense sê, jy weet, ek gee gereeld my 10de, ek is gereeld by die kerk, en ek doen al die goeie dinge, altyd die persoon, die mens, wat altyd die beste is. En nou kom ek en ek dink 'n bietjie namens hom. Weet jy regtig nie hoe om in die hemel te kom? So ek gaan hom nou help. Punt nommer 1. In die hemel word al God se kinders toegelaat. In die hel word al die sondaars toegelaat. Is ek reg of verkeerd? So dit beteken, nêrens tussenin sê, as ek 'n goeie werk doen, as ek 'n donasies gee vir dit, en as ek 'n 10de gee vir dit, en 'n 10de vir dit, en dit, ons gaan nou praat oor daai gedeelte, gaan ek hemel toe. Maar hy sê vir jou, as jy my aangeneem het, en jy's my kind, dan laat ek jou in die hemel toe. So dit beteken, my goeie werke beteken niks. Maar wanneer ek 'n kind van die Here is, en ek is hier op aarde, dan begin ek doen wat die Here ook vir my sê om te doen. Dan gee ek vrywilliglik my 10de. Dan doen ek vrywilliglik wat dit gaan. Dan gaan dit nie meer oor die werke wat ek doen om hemel toe te gaan. Ek weet ek is 'n kind van die Here. Jou eie kind is jy baie lief vir. En jy hoef nie altyd vir hom te sê, doen dit, hy doen dit partykeer sommer uit sy eie. Maar weet jy hoekom? Hy is lief vir sy pa en vir sy ma en hy wil graag vir hulle iets doen. Ek en jy as kinders van die Here is lief vir ons hemelse Vader. Daarom sal ons iemand anders vertel hoe goeie Vader ek het. Ek sal vir iemand anders vertel hoe goed hy vir my is. Dit is wat ons doen as ons die Here aangeneem. Maar ek kan nie sê ek doen al die goeie werke en maak dit hom nie aangeneem. En wanneer kom ek, ons gaan later daarby kom ek het net noem, wanneer kom dit daarby? Hy sê, almal wat hom aangeneem het, aan hulle behoort die koninkryk van God. So hoe neem ek dan nou werklik die Here aan? Hy kom baie duidelik en ons gaan 'n bietjie vorentoe weer sien. Alle mense is sondaars en het gesondig. Almal van ons. So dit beteken, as ek die Here wil aanneem, dan moet ek erken dat ek 'n sondaar is. Kom ons kyk 'n bietjie. Herhaal die persoon se presiese woorde om te bevestig dat jy reg gehoor het. Het ek reg gehoor, jy sê, deur my goeie werke, dit wat ek doen, ek gaan gereeld kerk toe, en ek bring my 10de, en al daai goede. Verstaan, jy maak seker dat jy gehoor het. Dit sal die moontlikheid voorkom dat die persoon aan die einde van die evangelie aanbidding iets sal sê, soos ek het nog altyd in Jesus Christus geglo en op hom vertrou vir redding. So jy gaan nie vir hierdie ou antwoorde gee nie. Wat hier gaan gebeur is, jy gaan 'n antwoord uit hom uitkry na aanleiding van dit wat ek verstaan. Die evangelie aanbidding moet by die persoon aangepas word. Wat bedoel ons by daardie aanpassing? Dit beteken, ek gaan nie vir elke ou dieselfde vraag vat op dieselfde antwoord gee nie. Ek moet vir hom sê, ek pas hom aan, byvoorbeeld, dis 'n jong man, ek gaan soos 'n tiener praat. Dit is die ouer persoon, ek gaan aanpas by daai gedeelte. En wat baie belangrik is, hierdie ou moet weet, dat jy het hom 'n vraag gevra, hoekom gaan hy hemel toe? En wat gaan hy vir die Here sê? So hier gaan jy hom help, om te kyk, hoe pas hy aan en hoe kan hy aanpas. Alle mense kan slegs op een van twee persone vertrou, om hulle in die hemel te bring. Vertrou in Jesus Christus, vertroue in sy eie goeie voorbeeld.
Wie van daardie twee persone gaan jy moet? Die persoon wat in Jesus Christus gebeur. Kan jy sien dat jou goeie werke beteken hier op aarde niks. Dit is nie jou kaartjie om hemel toe te gaan. Nou sê ek nie, jy mag glad nie 'n goeie werke doen, maar dis nie jou kaartjie hemel toe. Jou kaartjie hemel toe is om op Jesus Christus te vertrou en jou hart en lewe vir hom te gee, sodat hy jou aanneem as persoonlike saligmaker. Kom ons kyk 'n bietjie 'n paar moontlikhede wat kan gebeur. Sou jy die tweede vraag vra, of vraag 1 vra, dan gaan jy baie aansê of jy sê hy's 'n Christen en dan vra vir 'n getuie. So dit beteken hy sê hy is 'n Christen. En dan kan jy vir hom sê, vertel my bietjie hoe jy die Here ontmoet as jou persoonlike saligmaker. Staan, dit is vra daai wat jy in jou gesprek met hom mee kan doen. Hy gaan vir jou dalk sê nee. En op vraag nommer 2 gaan hy vir jou sê, man, ek vertrou op myself. Ek werk hard, ek koop my eie kos, ek het nie iemand anders so goed nodig nie. Daar is dalk moontlik nie 'n God nie. En dan kom ons daar en ons sien dat hierdie persoon is 'n nie-Christen nie, en daar gaan ons kom en ons gaan aan om die evangelie te deel. So by nommer 2 gaan jy verder aan, waar jy vir hom sê, wat is die evangelie en al daai dinge. As ons kom by die volgende vraag, dan sê jy vir hom, ja, maar kyk wat sê hierdie ou, ek is 'n Christen, hy sê, maar ek vertrou op myself, selfregverdiging. Ek is nie baie bekommerd oor ander ouens sien, ek sal doen wat reg is vir my en al die tussen. Daar deel ek ook die evangelie. Maar weer eens word hy verheerlik en nie die mens nie. As ons kyk by nee, die volgende een, die eerste vraag, ek is nie, die volgende vraag as jy vannacht te sterwe kom, en dan vertrou op Jesus, dan is daar 'n gebrek aan sekerheid. Hy is nie heeltemal seker of hy hemel toe gaan en of hy hemel toe gaan. En wat jy daar doen, jy deel die evangelisasie dat hierdie ou sekerheid het dat hy hemel toe gaan. Mense, hoeveel mense sit in die banke van kerke vandag as 'n Christen wat nog nooit die Here aangeneem het as persoonlike saligmaker? Hoeveel mense is daar wat gehoor het, soos ons net al gesien het, soos Petrus, maar nog nooit gesê, Here, ek erken ek is 'n sondaar. Daarom sê die woord van die Here, almal wat hulle sondes bely, hy is getrou en regverdig om hulle dit te vergewe. En dan doen hy iets wat ons nie glo nie. Hy sê, hy vat dit so ver weg soos die ooste van die weste, niemand van ons kan daai twee pole met mekaar kom, of sal ooit daar uitkom. En tog is daar iemand wat kort tot jou swakhede kom. Wie vertrou jy? Daai swakhede wat voor jou hang, op die woord van God wat sê, ek sê jou nooit, ek jou sonde so ver weg soos die ooste van die weste. Hy sê, ek werk dit in die diepte van die see. Geen duikboot kon nog ooit die bodem van die see bereik. Die drukking is te hoog. Maar dan kom maar iemand wat so plakkaatjie uithaal. Dan lê dit so voor jou. Broer, weet jy wie is jy? Ken julle daai? Jy kan dit nie doen nie. Hoe kan jy vir die Here werk? Kyk 'n bietjie wat staan op die kaart. Kan jy sien wie herinner jou aan die swakhede? Wie glo jy? Die Almagtige wat sê, ek werk dit in die diepte van die see, ek vat dit so ver weg as die ooste van die weste. En dan kom hy verder, hy sê, al was jou sonde so skarlaken. Skarlaken is 'n kleurmiddel wat hulle materiaal gekleer het, soos daai van vandag. En dit was so 'n goeie kleurmiddel dat jy kon doen wat jy wil, jy kon dit nooit meer uitkyk. Daai materiaal moes jy weggooi, of daai materiaal moet tot niet gaan, voor daai kleur weg is. As jy al was dit so gewees, dat jy dink jy sal dit nooit kan wegkry,
dan sal ek jou wit maak soos nie. God al daai kleersel uit jou lewe uit, en jy sal wit wees soos nie. Die wêreld sal jou herinner, broer, dit kan nie uit, dis daai, jy sal dit nooit uitkry. God het die regte wasmiddel om jou silwerskoot te maak witter as nie. As ons bietjie verder gaan, dan sien ons daar hoe om verkeerde antwoorde te hanteer. Hoe sê jy hy is verkeerd sonder om aanstoot te gee? Moet nooit sê jy is verkeerd. Altyd, die Bybel het goeie nuus. Kom ons vat hierdie gedeelte wat hy sê. Sodra ek vir iemand sê, man, jy is verkeerd, jou kerk is verkeerd, het jy dadelik daardie vriendskap wat jy opgebouwd net daar gebreek. Net daar. Mense, dit is soos hy glo. Hoekom wil jy nou vir hom vertel hy is verkeerd? Hy glo dit. Maar wanneer jy in hierdie kant kom en jy openbaar die waarheid, dan laat jy hom dink. En wanneer hy begin dink, besef hy wat is reg en wat is verkeerd. Dis hoekom ons altyd die evangelie op die Bybel moet fondeer. Want sodra ek hierdie kant kritiseer, dan gooi ek die Bybel hierdie kant weg, want hy wil dit nie hoor. Maar wanneer ek hom nie kritiseer nie, en ek vertel hom die grond en die waarhede van die Bybel, dan kom hierdie ou en ek begin besef, maar hierdie ou kan reg wees. En dan begin ek ondersoek instel. So altyd fondeer jou getuie, jou gesprekke op die woord van die Here. Nie daardie gedeelte. Jy weet, my kerk sê so en my kerk is so. Die Bybel sê dit en die Bybel sê dit en net te beklei. Die Bybel gee dit vir ons baie mooi. Hy help ons in daardie argument. Hy sê laat dit vir jou wees soos jy glo. Hy het nie meer fout gevat, hy het 'n enkel fout gevat. Want julle twee stry oor die Bybel. Nee, broer. Die Bybel sê, die Here sê, laat dit van wees soos hy glo. Maar saai net die saad. Dis wat belangrik is. As ons verder gaan, om die regte antwoorde te hanteer, sal jy voortgaan en die evangelie deel, indien die persoon 'n Christen is, in diensopleiding ja. So dit beteken, ons gaan in diensopleiding 'n bietjie sit, en ons gaan kyk na hierdie vraag. Hoe vra die vraag? Wat is jou se antwoord? En ons evalueer hom daarop, en dan gaan ons weet, moet ons die evangelie aanbied of nie. Moenie vra of jy op iemand kan oefen. So as jy in die sitkamer sit, moenie daar kom sê, hoor hierso, kan ek gou op jou oefen, ons moet die evangelie aanbied. Dit gaan nie daaroor. Dit gaan om die evangelie aanbied. Sou jy in die sitkamer kom, en jou groepleier is daar, en hy sê vir jou om dit aan te bied, en hy kom agter dat jy hak vas, kan hy op 'n mooi manier oorvat en sê, kan ek jou net verduidelik hoe hierdie werk, sonder om te sê, maar luister, jy weet nie wat jy sê. Vat 'n mooi gesprek oor en gaan, en sodra die persoon agterkom, hy is op die persoon, laat hy weer kan praat. Wat dan kan gebeur, dan kan hierdie persoon net, bijvoorbeeld dit oogknik of wat ook al, om sê, dan gaan hy weer verder. So dit is belangrik. Help die persoon uit daardie gedeelte wat hy vashou en laat hom verder gaan. Dis al hoe jy gaan leer. Sit by mekaar as 'n vriendekring en oefen dit by die huis. Jy gaan dit nie in die sitkamer doen. Ons gaan heel wat sit en heel wat oefen. So dis een van die punte daai wat ons gaan by mekaar sit en volgende week is die eerste een wat julle nou gaan kom en aanbied tot hierso. So dit beteken ons gaan begin praat. Ons gaan al die onseker antwoorde hanteer, as jy nie seker is nie, die gesprek se antwoorde mag onduidelik wees, ek glo, vra helder, vra ophelderingsvraag om antwoord te verstaan, jy is nie 'n regter nie. Dis een van die belangrikste gedeeltes van alles. Mense, as jy ou vrae gevra het, moenie skaam wees om dit te herhaal nie. Hy dalk nie verstaan. Hy dalk nie mooi gehoor. En jy moet een ding onthou, daar's 'n paar dinge. Wanneer jy begin 'n bietjie senior raak en jy sit daarso, dan vra ons vir ons om bietjie harder te praat.
Wanneer jong mense daar is, dan praat hulle altyd daar. So hulle is seker, hulle hoor nie mooi. Jong mense is altyd laat. Dis maar net 'n grap. Maar weet julle wat? Dis baie belangrik dat jy praat, dat jy die persoon kan hoor en dat jy die persoon kan verstaan. En ek het dit reeds genoem al. Jy gaan nie sy kerk veroordeel. Jy gaan nie daai persoon veroordeel. Ek het slegte nuus vir julle. Baie slegte nuus. Daar is een pos in die hemel wat 'n regter is. Hy slaag het. So moenie probeer regter speel hier op aarde en dink jy oefen om regter te wees, om eendag te dink jy gaan 'n vakature kry. Nee man. Daai pos is reeds gevul. So pas op, ons moenie regters wees nie. Vra aan die einde, is dit soos jy dit ook verstaan het. Dis baie belangrik. As jy die evangelie aangebied het, verstaan jy soos ek dit aangebied het. Of verstaan jy die gedeelte van die ewige lewe? Verstaan jy die gedeelte van die mens of wat ook al? Dis waaroor dit gaan. Jy gaan seker maak dat hierdie persoon daardie gedeeltes verstaan. Hoe om gebrek aan sekerheid te hanteer, dit is baie belangrik. As 'n mens kyk in Johannes 6 vers 47 en 1 Johannes 5 vers 11. Sekerheid word in die eenheid 12 hanteer. Waar jy met sekerheid kan sê, as ek daai Bybel vat, ek maak hom oop en ek lees daar, dan staan daar, almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kinders van die Here te wees. Jy gee vir die ou daai Bybel, of jy vra hom sy dit, laat hy dit lees. En dan vra hy vir hom, verstaan jy nou wat jy daar gelees het? Christo, as ek nou vir jou die Bybel gegee het, jy het hom gelees. Almal wat die Here aangeneem het as persoonlike saligmaker, aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God te word. As jy daai teks gelees het, wat sê dit vir jou as jy die Here aangeneem het? Dit beteken dat ek wat erken het ek is 'n sondaar en dat Jesus vir my sondes gesterf het, ek het die reg om myself 'n kind van die Here te noem. Kan jy sien hoe wonderlik is daai teksvers? Ek mag my 'n kind van die Here noem, want ek het hom aangeneem. Die Here het nie enkel fout daar. Hy sê almal, hy het nie gesê jy nie. Hy sê almal wat hom aanneem. So as ek hom aangeneem, is ek sy kind. Is ek sy kind. En dan kom daar die gedeelte in wat ek as kind al hierdie goeie dinge doen. Hoeveel keer sê ons, Jesus, maar gehoorsaam as jy daai. Jy hoef nie vir hom te sê om die skottelgoed te was. Jy hoef nie vir hom te sê om die gras te sny. En weet jy wat hoe trots voel daai pa daar? En as kind van die Here sê die Here seker met baie vir Jesus of Jesus vir die Vader. Vader, kyk hoe wonderlik gee daai seun van ons sy dienaar. Kyk hoe help hy daardie persoon. Kyk hoe doen hy dit. Ek hoef nie eers met hom te praat daaroor nie. En is daardie trots nie ook in ons hemelse Vader nie? Kan jy sien die Here stel nie belang in goeie werke, want daai ou dink hy gaan hemel toe, maar hy stel belang in sy kind wat doen wat hy wil hê moet doen. Dis die verskil tussen goeie werke en ek doen wat my Vader wil hê. Jesus het dit gesê, ek doen net wat my Vader van my sê te doen. Dis wat baie belangrik is. Dan kom ons daar, Lord, you are the air I breathe. Dis die laaste woorde. Dit moet vir ons wees soos die inaseming elke dag. En nie een van ons gaan hierdie volmaakte hier op aarde wees nie. Ons streef na volmaaktheid. Maar een ding is, kom ons toets ons hierdie weer. En ek sluit myself in. Watter glas gaan eerste oorloop? As ek praat, as ek dink, en as ek optree. Hierdie glas met daai bitterheid van onvergewensgesindheid, ongeduld, of hierdie glas wat sê ek het U lief Vader, ek gee om, ek sal doen wat U wil hê. So kom ons toets ons hierdie week aan 2 glase. Die een glas
met dit wat die wêreld in het, en die een glas dit wat God het. Watter een gee ons eerste met iemand wat met ons kontak maak? Baie dankie. Volgende week sal ons aangaan met die volgende lesings en so binne die volgende 4 weke dan sal ons klaar wees, maar ons gaan volgende week weer begin deur net prakties